Wat's REëls? Pat REëls. Jy sien, wat's REëls? Hy weet nie eens van REëls nie. Wel, as dit Pat REëls is, nie hy nie. In Mozambique is daar nie regtig Pat REëls anyway nie, maar... Hier maak ek die REëls. En sy breek hulle. Maar jy like it. Dat is in een punt of fase. Het speelt politie.